She's such a good actress. Who stand you now for us, sir? Okay, Geraldine. 5 jaar was nou 'n lang tyd gewees wat aan die Geraldine gewerk het, né? Party van julle was babas. En nou ons wil vir tannie Geraldine sê, Christian, dankie vir alles wat sy vir ons gedoen het. En dat ons vir net van ons almal af elkeen net 'n klein persentie gekoop en die kinders het vir jou briefies gekry na die nade ook. So baie baie dankie, hoor. Dankie. Kyk nou kom julle gou-gou, dis gesels gesel oor elkeen vir jou drukkie gee. Sê baie dankie. Dankie tannie Geraldine. Dankie tannie Geraldine. Kom maar, swinkie oor. Mooi sien nou dogtertjie haar. As dit jy dog. Thank you.